Dit is Lougan Smal en ek is Chantelle Smal. Ons het die BabyGym klasse verskriklik baie geniet. Ek dink dit is 'n moed vir allereerste mama, first time mommy. Jy leer verskriklik baie, veral as jy mens weet nie wat om te doen nie en dit maak jou 'n bietjie meer wys en wat ek mal oor was is die praktiese idees van speelgoed en hoe jy jou kind kan stimuleer.